Als hy, goeiemiddag. So lyk die boerderykie, kamertjie laat aanbou hier agter, lekker toegemaak, elke ding hier onder 'n groot boom opgesit, krag uit die huis uitgelê. So 7 meter by 5 meter gemaak. Hier het ons so 'n deurtjie wat ons oop en toe skuif. En hier is die naambordjie vir die voeltjies op. Jy sien my vrou se naam is daarby, maar ja, sy is baie betrokke aan goeters nie. Ek sê almos altyd sy twee goeie dinge in die lewe. Een is ek en die ander een is haar naam op die voorlok. Maar ja, binnenkant bietjie baie aan die hokke verander goed die laaste jaar en so. Broeihokke opgesit, broeihokke daai kant opgesit. Daaronder het ek die emmertjies opgesit. Gebruik saagsels daar. Dan die groot blik is die kosse goed vir die flights. Klein blik meng ek bietjie kanariesaad en goeders vir die voeltjies wat babbietjies het. En dan die tuin emmertjie goed het ek bietjie die sade en goed wat ek oornag laat deurweek en dan gooi ek vir die voeltjies saam met die sagte kos in dit kosse goeders. So hierso is die hokkies genommer, elke nes het 'n nommertjie in. Stikertjies wat ek gekry het daar by my vriend plak ek op of begin hulle nou maar bietjie skryf soos ons kan sien. Hierso is ek opgeplak hierso. Die nesjes wat ek gebruik en goed, maak maar boontoe oop, sluit lekker, dan skuif ons om in hierso. Soos ons kan sien, daar is nou een nesje, spengelkies en twee blauwekies, blauw op een linkie en een gewone skybloekie. Die twee blauwekies is geplaas, hulle mama en papa is bietjie dood. Die spengelkies kom uit een voel wat ek by Tommy Rood gekoop het, wat afkomstig is van Bloedhof, bloed in hom het en goed, so ek is nogal bietjie nuuskierig om te sien wat gaan die slinkies vir my oplever. So ja, daar is die mama, sy moet maar die 5 groot maak, want die papa het ook besluit om bietjie tydige met die ewige te verwissel. Moet sê, ek was bietjie ongelukkig die laaste paar tyd, die hele paar volkies wat dood is en soan. Sagte kos gee ek in, daar het ons die kosies gemaak, ek gebruik die feeders nou, ek sit vir die baba volkies soke waterkies in, ek het so hokkie gemaak, as die babbietjies uitklim, klim hulle maar bietjie daar in en goeders, keer die waterkies, so ja, daar gaan ons aan, hier is nog een broeihokkie aan hierdie kant, hulle opgesit, julle sal merk dat paar broeihokkies bietjie leeg is, maar ja, ek het nie so baie volkies nie, daar is die tyd, maar julle batsie boere weet mos, tyd speel nie een rol in ons leven. Daar is een skoukassie, so nou en dan gebruik ons om bietjie, dan het ek die vaierkie ingesit hierso, het ek een flight gemaakt, ek het hierdie jaar eerst die hokke bietjie verander, alles was houthokke en goed uitgegooi, dan die flight kan sien, sit water buitenkant, maar hier en daar is daar maar een dommerige volkie, so ons sit bietjie waterkies binnenkant, daar is hulle sagte kossies, die skinkbord haal uit, maak hom lekker skoon, daar het ek bietjie grys in, weer die kossies so goed is, en hier so een paar ou volkies nog oor, daar so sit een paar kies van hulle, daar is bietjie, sorry vir die son, die son kom nou bietjie sleg, maar ja, so kom hulle in die kant, en net om so bietjie te brek, so sy ou mooi naampie laat opsit, elke ding, hierdie kant het ek nou so paar 20 babbiekies ingesit, juvenile hok gemaak, hulle is maar die selfde, kossies, en hulle eet sulke goetertjies, daai man wil net vir ons wys hoe eet hy, so ja, hier is 'n paar. Ek het nog swak gebroei 2020, want ek het die hokke verander goed, en ek glo nie daaraan om bietjie hier en bietjie daar nie. So hieronder het ek so trei laat maak, hy trek heeltemal uit die goeders, my vriend het die by Nigel het vir my gemaak, lyk baie netjies, baie dankie meneer, daar het ons een kassie gemaak, moet nog so bietjie werk aan hom maak, goeders, al die extra bakkies en die kossies en al die goedjies is daarin. Hier sat ons maar so een paar utensilkies wat ons gebruik, hier skoonmaak en daar skoonmaak. Hier het ons een tweede flight, hierdie flight is nou nog nie in werking nie, besig met hom. Soms sommer nummer 1 gemaakt,
wat hy aan so hierso gemaak, hierso het ons nou weer nog een paar broeihokke opgesit. Broeihokke, hierso het liefie vir ons geskryf. Daar kort nog so stikertje of drie, maar dit sal so met tyd regkom. Hulle is ook waterbakke. Daar is kos, weer die plankies waar die babiekies kan ingaan, kosbakkies aan hierdie kant lyk so. Onderste drie hokke verskil bietjie. My oorlede skoonpaar het gemaak, so is bietjie sentiment aan verbonde, mooi bruin geverf, wit geverf. En ja, hier is jou besempie, en daar het ons nou die net. En ek het hierdie hokkies hier opgesit. Die lockdown voorbij is, gaan ons eendag weer kan skou, en skou preparation, daai goedjies doen. Hier het ek een bordje op, waar ons het nou en dan bietjie skryf, die gedagtes raak maar min. Dan het ons daarbo, een bordje waar ek bietjie muurgif in sit, al waarmee ek rarig hier so sikkel, daar het ons bietjie wirokiel en sikkelgoedertjies. Ek gebruik gewone LED ligte, wit gaan aan in die aand, dan kom die rooi aan, vir die nacht. Hier so het ek een radio, speel natuurlijk Afrikaans, al my vols is Afrikaans, ek het nie een Engelse vol hier tussen in nie. En dan het ek die humidifier gekoop, moet sê, dit help nogal baie. Hier so het ons ook so kassie, ek sit maar die medicijniekies so goed een kant, vitamine B en sikke goedertjies. En dan hier is maar die alledaagse gebruikies, wat ons maak, skorrelkie, ongelukkig nog nie, wasbak en een toilet en sikke goed hier in nie, maar ons sal aan werk. Dan het ons een lekker stoelkie, bring baie tyd daar deur. Kussing wat my seun vir my gekoop het, werk 100%. En dan ja, julle gaan het regtig nie glo nie, hierdie kant het ek die yskas, maar glo my, daar is nou nie eers ou biertjie of iets in nie. So, ja, dis maar wat ons doen daar. Hier hardloop ons met die ringiekies. Ek hou maar so jaar gelede se ringiekies by, soos julle kan sien, 2020, nie baie geval nog nie. Vensters voor, ek het al die vensters gaan toemaak, so ek kan het oop los alles. Hier kan nie een kat of een muis inkom nie. Bietjie met die bedrading gespeel, en ach, wat sommer my eie electrician gewees. So al op hierdie stadium wat moet gebeur, die dak moet nog geverf word. Maar dis basis my opzet hierdie. Vloer is geteel. Ek hou nogal van een smartie box effect, so ek het al die bietjie teels hier, bietjie teels daar, bietjie teels daar. En soos julle kan sien, al die hokke onder is op wieliekies gesit, kast is op wieliekies, die bakke is op wieliekies, alles, elke ding, skuif net baie lekker. So ja, op hierdie stadium, ek het met skoubasjes begin daar in 1994, toe het bietjie doodgeloop, maar ek het al die jare die batsjes gehad, ek het nie geskou nie, tydlang in Lesotho gewerk, kon nie skoue bywone goed nie, toe het my dochters vir my na die vols gekyk, maar nie, regtig gebroei nie, eindelijk maar net in die flight gehad en goed, so ja, nie verskrikkelijk groot skaal nie, maar dis een lekker hobby, en dis een rustige hobby, en nie eniekie praat terug nie, geniet het net lekker, en dis wat maar ons bezig hou op die ou dag. Baie dankie, waardeer.